Aangename kennis, my naam is Michael van der Merwe. Ek is die nuut aangestelde hoof van Potchefstroom Gimmies, wat 'n absolute voorreg. Saam met my kom 'n pragtige dame, my vroutjie Anien van der Merwe. Ek het vyf pragtige kinders. Oudste is Erns van der Merwe. Hy gaan graad 10 toe volgende jaar. Bia is my oudste dogter. Sy gaan graad 9 toe. Dan in die laerskool het ek vir Jonathan, my middelste seun. Hy gaan graad 7 toe. Talila is my jongste dogter. Sy gaan graad 5 toe en dan die jong mannetjie wat ons nog jonk hou, is CM van der Merwe. Hy gaan graad 2 toe. Oorspronklik is ek afkomstig van die Vrystaat, het daar groot geword op 'n plaas tussen Bethlehem en Reitz, het gematrikuleer, Bethlehem Voortrekker Hoërskool, die geleentheid gehad om Pretoria toe te gaan vir 'n gap jaar. Daarso het ek my vrou ontmoet, nie altyd nie geweet dis sy nie, maar sy het dalk voor my geweet. En ons het saam gaan studeer hierso in Potchefstroom op die Pik en van daar af het ons vroeg besluit om ons pad saam te stap en ons is getroud in ons derde jaar en werksgeleentheid gekry in Pretoria. Daarso het ek verder bly studeer, tennis afgerig, om so die pot aan die kook te hou en my vroutjie het ons kinders wat soos orrelpypies deurbeweeg het grootgemaak en ons was so 7 jaar in die stad in Pretoria gewees nadat ons die geleentheid gekry het om terug te beweeg platteland toe. Toe het ons teruggetrek Bethlehem toe en skool gehou in Kestel, Retief gekombineerde skool. Daar het sy saam met my in die onderwys in beweeg. Ek is daar bevorder toe as adjunkhoof van dissipline by Retief gekombineerde skool en na 4, 5 jaar by Retief gekombineerde skool met Lydenburg Hoërskool ons genader en daar was 'n geleentheid om uiteindelik my groot droom en plan om 'n skoolhoof te wees eendag, het dit verwesenlik en ons pad het toe begin by Lydenburg, 'n 5 jaar wonderlike, ongelooflike seisoen van groei en blootstelling en dit het my voorberei, glo ek, vir die geleentheid wat vandag hierso by my is om op hierdie blou bank te kan sit. Right, Gimmies, wat 'n absolute voorreg om die skool te kan lei en om saam met julle die pad te kan stap na 'n ontdekkingstog om uit te vind wie jy is, want as jy weet wie jy is, maak jy 'n verskil elke tree wat jy gee. Ek is absoluut bevoorreg om in hierdie posisie te kan wees en saam met julle hierdie ontdekkingstog te neem, saam met die personeel. Gimmies, ek wil net vir julle sê, julle moet julle gordels vasmaak, want hier kom 'n absolute rit wat jy nie gaan vergeet nie. Die graad 11 wat graad 12 toe gaan, ons moet inklim. Ons het 'n paar maande om ons merk te maak. Die kleintjies wat ek gaan erf wat van graad 7 af gaan kom, 5 jaar van jou lewe wat jy nie gaan vergeet nie. Ek sien uit om saam met julle herinneringe te maak hier by Potchefstroom Gimnasium en kom wys vir my bietjie wat is 'n ware gimmie. Dames en here, ouers van Potchefstroom Gimnasium, die gimmie gemeenskap, die breër kringe wat 'n direkte invloed het op ons leerders se groei en ontwikkeling. Ek sien uit om saam met u hande te vat, om saam met die personeel en u ook elke tree te gee, al hoe nader na groter suksesse. Ek sien uit om u beter te leer ken. Ek sien uit om te sien hoe u betrokke gaan raak in watter maniere ook al, want op die einde van die dag weet ons it takes a village to raise a child en u is 'n onmisbare deel in hierdie gemeenskap en ek nooi u uit, raak deel. Waar ook al jy kan, hoe ook al jy kan, kom ons maak 'n verskil. Kom ons gooi die nodige saad in ons kinders se lewens sodat hulle die vrug kan pluk voordat ons hulle in die wêreld instuur. En ons weet wat wag daar buite vir ons. Mag ons saam voorbereid leerders kweek wat 'n verskil kan maak vir ewig. Laaste maar definitief nie die minste nie, aan die personeel van Potchefstroom Gimnasium en ook spesifiek die personeelkamer, die menere en juffrouens, dames en here, ek sien uit om u ook te leer ken persoonlik in die spanne, dit wat julle van hou, dit wat julle nie van hou nie, daar waar julle beweeg en 'n verskil maak in elke gimmie se lewe. Ek wil julle by voorbaat reeds kom dank vir die inkoop en vir die saamloop en dat ons kan saam beweeg om 'n verskil te maak in elkeen se lewe. Ek nooi jou uit om die Engelse woord authentic te wees, want karakter slaan altyd deur. Dames en here, kom wees jouself. Kom wys wie jy is, wys jou ware klere. Kom ons stap 'n pad saam wat eg en rein en eerlik is en so groei ons saam en so is dit onmoontlik om nie 'n verskil te maak in elke persoon se lewe wat deur daai hek beweeg nie. Sien uit om julle te sien en die eerste lekker groot besluite saam met julle te maak. En hier is die res van my huisgesin, die van der Merwes. Ons sien baie uit om deel te wees van die Gimmie gemeenskap tot 2026.